'nse gedeelte wat ontsettend belangrik is vir u en vir my. Jesaja 6 Terwyl die woord so geopen is Kom ons maak ons harte stil en bid ons saam. Hemelse Vader, dis altyd aangrypend wanneer ons die woord oopen en dat ons wanneer ons die woord lees weet die oteer van hierdie woord nou aan die woord is en wat met ons spreek en wat 'n boodskap vir, vir ons het 'n boodskap om ons lewens te verander want dit is wat u woord doen u woord is daar om ons bewus te maak van wie u is en dan ook wat u wil vir ons is as mens en ons het wonderlike geleentheid vandag om voor u te buig in aanbidding die lof aan u te kan bring soos wat ons dit reeds gedoen het deur die sang om u te verheerlik om u te verhoog om vir u te sê dat ons wil dat u die ereplek hier in die gemeente sal beklee en ook in ons lewens en ons harte Ons weet dat u begeerte is dat die mense tot bekering sal kom, dat hulle lewe sal verander, dat hulle 'n lewe in gehoorsaamheid aan u sal lewe sodat hulle eendag saam met u kan wees by die plek wat u voorberei vir u kinders. En terwyl dit So gaan in die wêreld is daar 'n versigtiging in ons harte in hierdie tyd vir die vernietiging wat plaasvind. Mense word verniel deur die sonde en hulle besef nie die gevolg van wat aan die gang is nie. En bid ons dat in hierdie dag mense se oë geopen sal word terwyl ons weet U woord sê dat dit geen behaan die dood van mense wat sonder u sterf nie. U sê dis goed en aangenaam vir God wat wil hê dat alle mense tot bekering sal kom. Dis u hart. U hart in Johannes 3:16 wat sê so lief het God die wêreld. En weet ons dat wanneer ons hier die woord oopen onspreek dit van die liefde wat u vir ons het en mag ons maar in hierdie dag buig voor u liefde mag ons maar in hierdie dag net bewus word van u grootheid u goedheid en u hand wat uitgestrek is derentheid na ons om ons te vergesel op ons lewenspad ons is dankbaar hierdie oggend vir elke een wat u opgewek het wat hier is wat inluister Ons gebed is dat u met een en elkeen sal ontmoet. En soos wat gebid is dat ons nie bewus sal wees van 'n mens wat praat nie, maar van u. Kom werk deur die kosbare Heilige Gees in ons midde. Want daar kan geen oortuiging wees, geen verandering sonder die werk van die kosbare Heilige Gees nie. En Here ons wil hier in die einde van die gebed ook vir hulle bid wat krank is vanoggend, hulle wat moedeloos is weens omstandighede. Dan bid ons dat U hulle baie besonderlik sal besoek en dat U hulle sal moed gee, moed sal gee in hulle stryd, moed sal gee en krag sal gee in hulle omstandighede om vorentoe te beweeg in hierdie wetloop waarin ons ons bevind en nou vra ons u seën asb lief oor hierdie woord kom en verheerlik u self en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Jesaja 6 In die sterfjaar van koning Issia het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl sy so met die tempel gevul het Sieraf het bo-om gestaan, elkeen het ses vlerke gehad, met twee het sy aangesig bedek en met twee het sy voete bedek en met twee het gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê: "Heilig, heilig, heilig is die Here van die leërskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol." En die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê: "Wee my Ek is verlore want ek is 'n man onrein van lippe en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is want my oë die koning die Here van die leerskare gesien maar een van die serafs het na my toe gevlieg met 'n gloeiende kol in sy hand wat hy met 'n tang van die altaar af geneem het en my mond daarmee aangeraak en gesê kyk dit het jou lippe aangeraak en jou skuld is weg en jou sonde versoen daarop hoor ek die stem van die Here wat sê wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan beantwoord ek hier is ek stuur my en uitgespreek gaan sê aan hierdie volk hoor altyd deur maar verstaan nie en sien altyd deur maar bemerk nie maak die hart van hierdie volk vet en maak hulle ore swaar en bestruikel hulle oë sodat hulle nie sien met hulle oë en met hulle ore nie hoor en hulle hart nie verstaan nie en hulle hul nie bekeer en gesond word nie toesê ek hoe lank Here en hy antwoord totdat die stede verwoes lê sonder inwoners in die huise sonder mense in die land verwoes is tot 'n wildernis en die Here die mense ver verwyder het en die verlaatening groot is in die land en as nog 'n tiende deel daarin is sal dit weer wees tot verwoesting maar soos by die terpentynboom en die eikeboom as hulle omgekap word 'n stomp oorbly so sal die heilige geslag die stomp daarvan wees net daardie 'n Verse uit die Here se woord. Mag Hy se woord seën en dit heilig. Ek praat met u vanoggend oor die 3de vers en die ene het die ander toegeroep en gesê: Heilig, heilig, heilig is die Here van die leërskare. Die hele aarde is van die heerlikheid vol, van sy heerlikheid vol. Praat met u oor God op die troon. Die agtergrond is koning Issia het die volk in voorspoed en vrede gelei maar hy teen die Here rebelleer en is met melaatsheid getref wat hy aangelei het totdat hy gesterf het Jesaja besef met die dood van die koning dat die vrede en die bestendigheid wat daaronder hierdie koning se regering was nie 'n teken was van geestelike voorspoed nie dat dit nie geestelik so goed gegaan het met die land nie intedeel dat die land eintlik vol boosheid was en in sy hart gewonder het wat sou met Juda gebeur en dan sien ons hoe die Here Jesaja se aandag wegneem van hierdie denke en dit kom fokus op sy troon Die wêreld mag dalk deurmekaar wees. Daar mag dalk onrus wees, oorlog. Maar in die hemel onder God se heerlikheid en sy mag waar hy op die troon is, is daar volkomme harmonie. Daar's volkomme vrede. Perfekte orde waar God is. Baie interessant as jy Johannes 12 vers 38 tot 41 gaan lees, dan sien ons dat dit eintlik Jesus was wat op die troon gesit het. Wat Jesaja nodig gehad het om te besef is dat ongeag dit wat hy beleef en dit waaroor hy wonder en mee worstel, God is steeds op die troon ongeag die chaos. Ons is soos Jesaja. Ons sien die wêreld in chaos. Ek hoef nie vir u uit te spel nie. Ons het met al hierdie dinge wat deel van een van my lewe vandag is, ons dink maar aan COVID byvoorbeeld, die apokke en pesiektes, natuurampe, oorlog. Ons ekonomie is deurmekaar. Hulle praat van 'n uh, ons voedselsekerheid wat bedreig word en kan ons ook dalk vanoggend soos Jesaja wonder wat is volgende wat gaan volgende gebeur ons as mense is geneig om te dink dat ons die Here net nodig het wanneer daar een of ander krisis is wanneer die wêreld deurmekaar is Dan het ons die Here nodig, maar dis verkeerde denke. Wat ons moet besef is dat maak nie saak wat die omstandighede is nie. God is altyd op die troon. Hy steeds daar vandag waar u en ek bymekaar kom en ons denke rondom God se plek moet reg wees. Die realiteit is hoe u en ek Grootself sien beïnvloed hoe ons dink. Ek noem 'n een eenvoudige voorbeeld. Ons spreek so maklik ons opinies uit oor sport, oor motors, oor politiek, oor godsdiens. En ons sal staan en val baie keer by ons opinies. Het sy dit reg is of verkeerd is? Dit is baie keer is dit ons opinie. Dis hoe ons dink, dis wat ons sê, ons sê wat ons dink. En baie belangrik is dat ons opinie wat ons vorm in die lewe vandag moet ons baie seker maak dat ons opinies Bybels korrek moet wees. Ek is nou 45 jaar ongeveer 45 jaar in in die kerk. Ehm um, 41 jaar gelede was ek 'n lidmaat in hierdie gemeente gewees. En vandat ek in hierdie kerk kom, het ek gehoor hoe predikers waarskei Jesus se koms is naby. Nou dat ons 'n klompie jare aangestap het, besef ons die Here kon nie gekom het 40 jaar terug nie. Dinge was nie in plek gewees daarvoor nie. Maar dis nie meer so nie. Tegnologies is die wêreld gereed en as ons na die wêreld kyk en die sondes van die wêreld, Jesus se koms is op hande. Ek stem saam met die preker predikers wat sê die tyd is reg vir Jesus om te kom. Ek dank die Here vir sy woord. Hierdie kosbare Bybel wat hy vir ons gegee het wat deur hom geadem is wat God vir u en vir my kom afskilder dat ons 'n prentjie kan vorm van met wie ons te doen het sodat ons denke en ons optrede deur dit wat ons sien en wat ons besef verander kan word Die woord beskryf vir u en vir my met wie ons te doen het dat hy nie ons maatjie is nie. U moet verskoon, hy's nie my ou perlie nie. Hy's God. En dit is belangrik dat ons hom so sal sien. Ek het al dikwels gehoor, "Ag, ek is al lank al verby hierdie stadium." En dan kom daar so yskoue in my hart. Dan wonder ek Waar staan jy in jou verhouding met God? Enige gesonde verhouding word gebou op tyd met mekaar. Daar moet tyd gespandeer word met mekaar. Jy weet waarvan ek praat. Ek praat van 'n gesonde verhouding. Dis nodig om tyd met mekaar te spandeer om mekaar beter te leer ken om te weet wat is die lief en die leed van daardie een wat hou daardie een van uh, hy of sy wat hou hulle nie van nie en jy vind dit uit deur dat jy nader aan mekaar beweeg nader aan mekaar bring natuurlik nader aan meer vrymoedigheid ook groter vrymoedigheid wat ook waar is wat ek gesien het geestelik Dit sou swat mense groei in hulle verhouding of 'n pad stap dan raak hulle naderhand arrogant en hoogmoedig. Daar kan ook laksheid intree. Ons weet man en vrou dikwels die man sê nie sy vrouens sê baie keer die man sê nie genoeg ek het jou lief en jy's pragtig en jy ry lekker en jy's so mooi aangetrek nie. En dis waar. Daar moet aandag gegee word. Dis gesond vir enige verhouding en ons kan nooit op 'n plek kom waar ons maar net kan aanvaar dit moet maar net so wees in my verhouding met die Here nie. Een ek is gebore met 'n wêreldse vleeslikheid, 'n trots. Ons het grootgeword daarmee, dis gevoed tot met ons redding en baie keer word dit gevoed tot na ons redding ook. En ons as mens hou nie daarvan om toe te gee aan iemand se wil nie. O, ons praat baie oor nederigheid. En nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. En nou wil ek vra, sien u dit? Sien u dit tussen kinders van God? Sien u dit daar in die wêreld daar buite? Baie min want ons het groot geword met jy buig nie voor iemand anders se wil nie dis daardie wêreldse vleeslikheid wat ons ook na ons godsdienst toe meekom ons lees in Efesiërs 4:1 tot 3 ek vermaan julle dan ek die gevangene in die Here om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is Met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra en ernstig streewe om die eenheid van die gees te bewaar deur die band van vrede. Ons is geleer van kleins af jy staan nie terug nie. Dis swakheid. Jy moet jouself laat geld. Ons bring hierdie dinge in ons verhouding met die Here in Baie moeilik om te buig voor God se wil. Ons hoor so baie dat die Here vir ons sê, "Dis wat ek wil hê," en dan is ons geneig om sê, "Dit nie vir mekaar nie," maar ons wil redeneer met die Here. Ons wil amper sê, "Ja, dis dit geld verander, maar nie vir my nie." Tot watter mate? Het u en ek hierdie in ons verhouding met God ingebring terwyl ons weet hy's God en dat hy hoog en verhewe is ons loop hierdie gevaar dat ons aanmatigend raak in ons verhouding met die Here ons wil dit nie sommer teenoor mekaar erken nie nie maklik nie hoe noodsaaklik is dit dat ons die regte perspektief van die Here moet hê Ek kan dit nie anders uitdruk nie. Dit is uiters krities. Want die regte besef van wie God is, sal lei tot ons oortmoed. Dit sal lei dat ons totale lewe sal verander. Dit sal ons wandel met God en ons medemens verander. Dit sal ons verhouding so met hom beïnvloed dat dit vir ons tot 'n geseënde en 'n diensbare lewe, 'n vrugbare lewe vir hom sal lei. Ek herinner u aan daardie baie goeie, goeie voorbeeld in Lukas 18:10 tot 13 van die twee manne wat na die tempel opgegaan het om te bid. Die ene fariseeer en die andere tollenaar en die fariseeer het gaan staan en by homself so gebid: O God, ek dank U dat ek nie soos die ander mense is nie, roovers, onregverdiges, egbreekers of ook soos hierdie tollenaar nie. Ek vas twee keer in die week ek gee tiendes van alles wat ek verkry en die tollenaar het ver weg gestaan en wou selfs nie sy oë na die hemel ophef nie, maar het het op sy bors geslaan en gesê: "O God, wees my sondaar genadig." Hier is twee manne, die een selfgeregverdig, tevrede met sy godsdiens Sy prestasies. Die ander was net bewus van hoe hy in die oë van God gelyk het, 'n sondaar, doemwaardig. Ons lees Jesus se woorde in Lukas 18:14. Ek sê vir julle, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis gegaan eerder as die eerste een, want elkeen wat homself verhoog sal verneeder word en hy wat homself verneer sal verhoog word. Hoekom is hierdie belangrik? Maleakhi 3:6 sê want ek die Here het nie verander nie. Jakobus 1:17 Die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skade weer van omkering is nie. Hebreërs 13:8 Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. God het nie verander nie. Hy't nie moderniseer soos wat ons baie keer wil hê hy moet nie dat hy moet aanpas by ons in hoe ons die dinge wil doen nie ons moet versigtig wees dat ons nie ons eie god skep binne in die kerk en ons eie godsdienst waar ons gemaklik is om 'n god te vorm in ons kop wat met 'n vrede is met hoe ons lewe en ons doen wat ons wil nie hierdie woord is vir u en vir my geskryf wat vandag ook getuig dat ons God se kinders is. God, Jesus, die Heilige Gees het nie verander nie. Nie van die begin van ons tyd tot nou en tot in alle ewigheid nie. Soolank as ons dink hierdie dinge is nie belangrik nie, ag ek is nie so sleg nie, ek is nie so sondig nie. Dankie dat daar darmme ander mense is wat erger is as ek dan het ek nie 'n helder visie van God in my lewe nie en dan sal hy my ook nie kan gebruik in Romeine 14:11 lees ons wel Paulus skryf want daar is geskrywe so waar ware agtiges uit leef sê die Here voor my sal elke knie buig en elke tong sal God beluid gaan oor ander mense word bespreek dit uh, wat doen ander. En dit gaan eintlik nie daaroor nie. Dit gaan eintlik oor dat ek my knie voor God sal buig. Die knie buig beteken is of 'n teken van onderwerpenheid, onderwerpenheid. Dis 'n teken van bewondering. Daar's nie plek in 'n kind van God se lewe vir trots nie. Dis baie moeilik om te sê ek is gered en ek het die Here lief. Maar is jou visie van hom reg? Dit strek baie ver. Is jy onderworpe aan hom? Luister jy na wat hy vir jou sê? Buig jy voor God se wil? Dien jy hom? Volg jy hom? Nie net Sondag hier en bid uir geleenthede of wanneer daar van hom gepraat word nie Jakobus 4:6 sê maar hy gee groter genade daarom sê hy God weerstaan die hoogmoediges maar aan die nederiges gee hy genade Habakuk 2:5 'n e trotse man is onbestendig Ek wil 'n een eenvoudige voorbeeld noem Mense, twee persone kom in 'n argument en hulle word kwaad vir mekaar. En die een blameer die ander een. Wat is God se wil? God se wil is versoening en vergifnis, en jy moet mooi begryp. Vergifnis en versoening het niks te doen met wie is reg en wie is verkeerd nie. Dit is nie ter sprake nie. Dit gaan oor wat is God se wil? Wat wil Hy hê moet ek doen? Wat is my posisie? Wat ek moet inneem? Soek ek om in gehoorsaamheid. Help nie ek sê God het sy ere plek in my lewe. Maar daar's goed in my lewe wat ek nie meer mee deel nie. Daar's sonde in my lewe. Daar's sonde wat ek as repetisie doen. Daar's goed wat ek weet die Here nie mee tevrede is nie en ek werk nie daarmee nie. Hoe op die aarde kan ek dan sê ek het die regte perspektief van God? Jy verstaan wat ek probeer sê. As ek sê ek het die regte perspektief, dan moet dit in my lewe uh, reflekteer. Dit moet gesien word in my lewe. Hierdie gedeelte in Jesaja 6 is geweldig baie geprede. Ek glo ons het nodig in die tyd waarin ons lewe om net herinner te word. God is op die troon. Hyd nie verander nie. Dat ons midde in dit wat ons beleef nie perspektief sal verloor nie. Dat ons sal bly kyk na God wat steeds op die troon is. My gebed is dat deur hierdie boodskap ai ons oë vanoggend sal oopmaak en sal konfestig op hom dat ons hom sal sien soos hy is en die eerste plek sien ons in verse 1 tot 3 hoe God beskryf word In die sterfjaar van koning Issia het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon terwyl hy so met die tempel gevul het serafs het bo-om gestaan elkeen het ses vlerke gehad met twee het sy aangesig bedek met twee het gevlieg twee sy voete bedek en um, sy aangesig, sy voete en sy met twee tye gevlieg. Die kolleg hier. Al ons aandag word nou gefestig op hom wat op die troon sit. Ons lees in Openbaring 4:2 en 3 en dadelik was ek in die gees en kyk daar staan 'n troon in die hemel en een sit op die troon en hy wat daarop sit, het in sy voorkoms gelyk soos die steen jaspis en sardeus. En rondom die troon was 'n reënboog wat in sy voorkoms gelyk het soos soos 'n smaragd wonderbaar in voorkoms 1 Timoteus 6:16 wat alleen onsterflikheid besit en 'n ontoeganklike lig bewoon wat geen mens gesien het of kan sien nie aan wie toekom eer en ewige draf By God rondom sy troon is die serafs Die oorspronklikes sê die vieriges of vuur vier. heilige wesens wat konstant die fokus op God laat val met hulle woorde heilig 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 is die Here en dan het is die plek gevul met rook en dit het, het gebewe dit was tipies vir die teenwoordigheid van God daar waar hy was In die Ou Testament het ons gelees uh, toe hy op die berg Sinaai uh, sy teenwoordigheid daar gekom het, hoe die berg gerook het, die donder weer, hoe dit gebewe, die berg selfde het gebeur toe Salomo met die inwyding van die van die tempel en elke keer wanneer die volk gerus het toe hulle deur die woestyn getrek het, het God se teenwoordigheid in 'n wolk op die tabernakel gekom. In Eksodus 33:20 lees ons verder het hy gesê dis die Here Jy kan my aangesig nie sien nie want geen mens kan my sien en bly lewe nie Hoe heilig die Here is Openbaring 4:9 tot 11 en elke keer as die lewende wesens heerlikheid en eer en danksegging gee aan hom wat op die troon sit wat tot in alle ewigheid lewe val die 24 ouderlinge neer voor hom wat op die troon sit en aanbid hom wat tot in alle ewigheid lewe en werp hulle krone voor die troon en sê u is waardig o Here om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag want u het alles geskape en deur u wil bestaan hulle en is hulle geskape. Die aangrypende wat ek lees in 1 Konings 19:11 is met Elia en hy sê gaan uit en staan op die berg voor die aangesig van die Here en kyk die Here het verby gegaan terwyl 'n groot en sterk wind die berge skeur en die rotse verbreek voor die Here uit. Baie interessante gedeelte, nê? Nee? Maar is dit aangrypend. Voor die Here uit 'n groot en sterk wind wat die berge skeur en die rotse verbreek. Dit spreek van God se teenwoordigheid, spreek van sy heerlikheid en wat gebeur daar? waar hy is baie meer as wat ons in woorde aan mekaar kan oordra, baie meer wat ons kan besef of verstaan. En dis geskryf dat u en ek 'n prentjie sal vorm dat ons sal besef God is nie soos ons nie. Hy's baie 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 meer as wat ons ooit kan dink. En ons moet voor hom buig. En dis voor hom wat ons moet aanbid en toegee aan sy wil. Daniël 7:10 sê 'n e stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. 1000 duisend maal duisende hier is by die wit troon is die oordeel van almal wat ongered is en nou rondom die troon was daar 1000 duisend maal duisende wat hom gedien het. Dis die gereddes. Nou 1000 duisend maal duisende is miljoene. En dan sê die diks en 10000 maal 10000e het voor hom gestaan. Die geregt het gaan sit en die boeke is geopen. Hierdie 10000 maal 10000e as jy die sommetjie gaan maak, dan sal jy sien, hy praat van 10000e. 10000 maal 10000 is 'n 100 miljoen. So dis honderde miljoene mense wat by die oordeel gestaan het voor hierdie God wat op die troon staan, waarna toe u en ek op pad is of by die regterstoel of by die wit troon. God is liefde en Jesus is 'n kosbare vriend. Maar ons moet nie vergeet dat hulle baie meer as dit is nie. Jesus is ook nie meer soos toe sy disippels hom gesien het toe hy saam met hulle op aarde was nie. Hy's nou verheerlik in heiligheid. Hy's baie meer. Ons dink aan die woorde van Johannes in Openbaring 1:12 tot 17. Toe draai ek my om om te sien watter stem met my gespreek het, en toe ek my omgedraai het, sien ek sewe goue kandelaars. En tussen die sewe kandelaars een soos die seën van die mens met 'n kleed aan wat tot op die voete hang en gegord om die bors met 'n goue gordel. Sy woef en hare was wit soos wol, soos sneeu en sy oë soos 'n vuurvlam en sy voete soos blink koper wat gloei soos in 'n oond en sy stem soos die stem van baie waters en in sy regterhand het hy sewe sterre gehou en 'n skerp tweesnydende swaard het uit sy mond uitgegaan en sy aangesig was soos die son wat skyn in sy krag. U verstaan hoe verhewe, hoe groot Hoe wonderbaar Jesus God is wat ons aanbid. Hy so almagtig, groot, alwetend, aansien, alsiende, alomteenwoordig, ewig, onveranderlik, wonderbaar. Hy wat op die troon sit. Ons sien in die tweede plek hy is heilig. Die 1 vers 3 sê en die ene die ander toe geroep en gesê heilig, heilig, heilig is die Here. Ons aandag word daarop gefestig deur die heilige wesens dat hy wat op die troon sit heilig is. Die eerste en die belangrike is die gerafs sê hy's heilig. Die een sê dit vir die ander een, hy's heilig. Hulle sê vir hom wat op die troon is, hy's heilig. Nou u sal weet dat heilig beteken eendag afgesonder. Das niemand soos die Here nie. Eksodus 3:5 en hy sê moenie naderkom nie trek jou skoene van jou voete af want die plek waar jy op staan is heilige grond. Die teenwoordigheid van God maak die plek waar hy is heilig. Selfs in Josua 5:15, Matteus 6:9 sê so moet julle dan bid ons Vader wat in die hemele is laat u naam geheilig word neeme in 95 9 vers 5b en laat hulle u heerlike naam loof wat bo alle lof en prys verhewe is die wese van god is heiligheid sy persoon wie hy is sy naam Here God Jesus Heilige Gees is besonders dit behoort on hom alleen besoek om die derde gebod sê jy mag die naam van die Here jou God nie uydelik gebruik nie want hy spesiaal uydelik beteken goedsmoets uydelikse betekenis is ook om iets te beklemtoon iets wat in die orde van ons dag is wat ons hoor as jy die televisie aansit hoe sy naam gelaster word hoe mense sy naam gebruik om iets te beklemtoon Die lelikste woorde wat hulle holy vooraansit. Hulle gebruik sy naam vir 'n vloekwoord. Ydelik beteken om die Here se naam te gebruik terwyl jy nie met hom praat of van hom praat nie. Hy's verhewe. Sy naam is heilig. As die Here sy regmatige plek in ons lewens het, dan moet sy naam vir sy kinders ook heilig wees. Ons kan dit nie oneerbiedig gebruik sommer maar net dit gebruik nie. Matteus 5:33 sê jy mag nie vals sweer nie, maar jy moet jou ede aan die Here hou. Levitikus 19:12 sê en jy mag nie vals sweer by my naam en so die naam van jou God ontheilig nie. Ek is die Here. As ons bewus word dat die Here vir ons iets sê en ons sê Here ek sal dan mag jy nie terugtrek nie. Dan mag jy dit nie nie doen nie. Jy het vir die Here gesê ek gaan, ek sal. Nou kan jy nie teruggaan op jou woord nie die Here sê jy bring sy naam in oneer. Wanneer ons vir mekaar sê ook ek beloof ek sal dit doen ek sweer ek gee jou my woord ehm ek lê 'n eed af wat jy doen wanneer jy sê ek beloof wat jy as kind van God doen is jy sê ek roep God as my getuie van dit wat ek sê en wanneer jy dit nie doen nie liewe kind van God dan bring jy die naam van die Here in oneer dis val sweer. Jy weet in die Bybelse tyd het die uh, skrywers wat die Bybel geskryf het van daardie tyd elke keer as hulle by die by God se naam gekom en dan hulle eers gebid uit hierdie ontsug en vrees en respek wat hulle vir die Here se naam het of gehad het. Ek wil die hoogste eer en respek vir die Here betoon. Daarom wanneer ek met hom praat dan sê ek vir hom u. Daar is in ons Afrikaanse taal geen beter manier om die hoogste eerbied en respek uh, te betoon uh, en die woord te gebruik u nie. Daar is nie 'n beter woord nie. Die u is daardie ek het respek. Want sy naam is heilig, sy naam is verhewe. In die volgende plek, hoe word dit beskryf rondom die troon? Heilige wesens buig daarvoor die Here. Daar waar God is, is 'n heilige omgewing. Dis heilige geskaapte wesens wat konstant vir die Here sê hy is heilig. Dis wat hulle beklemtoon. Hulle liggame, voete is bedek van weer God se heiligheid. Nehemia 9:6 sê: "U is alleen die Here, U het die hemel, die hoogste hemel en al sy leerskare gemaak. Die aarde en alles wat daarop is, die see en alles wat daarin is, en u hou dit alles in die lewe en die leer van die hemel buig hulle voor u neer. Hulle wat daar saam met God in die hemel is, buig voor sy heiligheid, in sy teenwoordigheid. Wanneer ons in gebed gaan, moet ons onthou dat ons beweeg op heilige grond want waar God is is heiligheid. Hyt heilige wesens daar rondom hom konstant. En nou die wonder Hebreërs 4:14 tot 16 terwyl ons dan 'n groot hoofpriester het wat deur die hemele deurgegaan het naamlik Jesus die seun van God laat ons die belydenis vashou want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie maar een wat in alle opsigte versoek is net soos ons maar sonder sonde laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word ons kan nie in ons trotsheid en sy teenwoordigheid instorm of net daar inval nie Vreemoodigheid is nie arrogansie nie. Ons moet besef God is heilig. 1 Petrus 1:14 tot 16 sê soos gehoorsame kinders moet julle julle lewe inrig nie inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in julle onwetendheid bestaan het nie, maar soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig word omdat daar geskrywe is: Wees heilig want ek is heilig as jy in gemeenskap met hom tree moet jy besef daar beweeg jy in sy heilige heiligheid in daar waar heilige wesens is ek kan dit nie meer beklemtoon as dit nie wanneer ons bid moet ons besef ons betree daar waar hy is Heilig, heilige wesens. Sy eis vir toegang tot hom is heiligheid. Dis sy eis. Hy sê: "Wees heilig want ek is heilig." Ek het dit baie gesê en as die Here my lewe spaar, gaan ek dit nog baie sê. 'n Heilige lewe is nie 'n alternatiewe geestelike lewe nie. Een heilige lewe is nie op 'n lysie van dinge wat jy kan kies as kind van God en sê ek hou van hierdie, maar heiligheid is nou nie jous vir my nie. Ek is nie een van daai tipe of ek dink nie heilige uh, 'n 'n heilige lewe is vir my beskore nie. Dis die basiese geestelike lewe want God het jou siel gered en hy verwag dat jy in die volheid van die Heilige Gees om sal dien in respek vir sy heiligheid. Dat wanneer jy na hom toe gaan, dat jy sal besef ek het te doen met 'n heilige God. Ons behoort aan hom as jy gered is. Ons is eenkant gesit vir hom. Nie om my plesiere na te jaag nie nie om my wil en my begeertes bo hom te stel en te sê Here u moet maar invul invul hier by my nie 2 Korintiërs 5:15 sê ook sodat die wat lewe nie meer vir hulle self moet lewe nie maar vir hom wat vir hulle gesterf en opgewek is 'n ware besef van wie hy is sal in ons lewe gesien word in die laaste plek Kyk ons na die reaksie wat die teenwoordigheid van die Here by mense gebring het. Daar in vers 5 toe Jesaja die Here sien. Toe sê hy: "Wee my, ek is verlore." Hierdie wee my is 'n uitroep van angs. Jesaja het 'n pad met die Here gestap. Hy moenie vergeet nie. Hy het 'n pad met die Here gestap. Die Here het met Jesaja gepraat. Jesaja was 'n mondstuk wat hy gestuur het en tog toe hy die Here sou sien, toe roep hy uit in angs: "Wee my, ek is verlore." God se grootheid laat hom besef van sy toestand. Daar is nie verheffing by hom dat hy sê ek is 'n profeet van die Here. In Lukas 5:8 Word Petrus bewus van wie Jesus is en hy sê vir Jesus gaan weg van my Here want ek is 'n sondige man. Petrus kon net sowel op daardie tydstip gesê het Ek stap al hoeveel jaar saam met Jesus. Ek onderhou die gebooie. Ek doen soos wat Jesus vir my sê. Ek is elke Sabbat in die tempel. Want ons vind dit nie. Hy sê gaan weg van my. Ek is sondig. Omwaren 17 Johannes en 2 kom sien val ek soos 'n dooie aan sy voete. 'n Verhouding met die Here Jesus kan nooit verwaandheid uh by my bring dat ek arrogant raak of familier raak met hom nie, maar net 'n besef van wie hy is. As jy gaan lees van God se manne, dan sal jy sien dat hulle verhouding met God het 'n ootmoed gebring by hulle, 'n besef ek is Niks. Dis hoe kom 'n besef van wie God is vir ons so belangrik is. Eksodus 19:18 en die hele berg Sinaï het gerook omdat die Here in 'n vuur daarop neergedaal het en sy rook het opgetrek soos die rook van 'n oond en die hele berg het vreeslik gebewe. Ekšu is 2018 en toe die hele volk die donder sla en die blits en die geluide van die besyn en die rookende berg bemerk het, die volk het gesien en gebewe en op 'n afstand bly staan. Hebreërs 12:21 sê wat Moses daar uh, beleef het. En Moses so vreeslik was die gesig het hy gesê ek is verskrik en ek sidder. Ook iemand wat die Here geken het. Jesaja 44:4 hærop het hy my gebring na die noordpoort aan die voorkant van die huis en kyk toe ek sien dat die heerlikheid van die Here die huis van die Here vervul toe het ek op my aangesig geval Lukas 2 vers 9 en met een staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn en groot vrees het hulle oorweldig Openbaring 5 11 en 12 lees daar hoe die ouderlinge neerval en Jesus aanbid. Dis die minste wat u en ek kan doen hier die tyd wat u en ek het wat vir ons oorbly ons alles gee. Alles in 'n heilige lewe om so in heiligheid en ootmoed met hom te lewe. Die Here leer ons deur sy woord met wie ons te doen het. Besef wie hy is. Gee hom daardie ere plek in jou lewe. Migan 6:8 sê, hy het jou bekend gemaak o 'n mens wat goed is en wat vra die Here van jou anders as om reg te doen en liefde te betrag en ootmoedig te wandel met jou God? In ek kan nie ootmoed met die met die Here leef. As ons nie 'n gesonde beeld van hom in ons harte het nie. Ons moet besef hoe groot hy is. Ons moet besef hoe heilig hy is. Hoe gaan ons gereed wees om hom te ontmoet deur ons dood? Deur die wegraping, as dit sou plaasvind in een my lewe, as ons dit nie weet nie. Dis 'n groot voorreg dat die Here ons nooi om in 'n verhouding met hom te staan. Hy nooi ons. Hy sê kom in gemeenskap met my. Kom hou gemeenskap met my hierdie koinonia. Jy ken die woord. Is daardie maak tyd saam met hom, kuier saam met hom, die lekker gesels met hom, hy met my. Maar onthou, hy's God. En wanneer ek bid, betree ek daar waar heilige wesens hom aanbid. Wat is u my verwagting in hierdie dag? Sal dit nie wees Here maak my oë oop om u majesteit, u heerlikheid, u verhewendheid raak te sien, u heiligheid en daarvolgens te lewe nie? Is dit nie waaroor dit gaan vanoggend nie? Dat ons opnuut sal besef God is heilig en hy roep ons alom om te volg en hom te dien in heiligheid. Ek so 15, 11, sê dis 15:11 sê o Here wee soos U onder die gode wee soos U verheerlik en heiligheid gedig en roemryke dade een wat wonders doen As U vanoggend sê maar ek weet dit Dominee ek weet hy's heilig As jy sê jy besef dit Dan moes jou lewe kragdadig verander het. Dan moet God in jou lewe gesien word. Dan moet sy werk gedurig deur in jou lewe gesien word. Dan moet jy 'n lewe van oorgawe as getuie daar buite vir die mense wees en Jesus duidelik in jou lewe gesien word dag in en dag uit, want dit is wat 'n beeld van God in 'n menselike gesonde beeld moet teweegbring. Dit sal sigbaar wees. In maar net 'n vraag. Moet ons wat die waarheid ken, nie maar ook geduldig vir mekaar herinner. Soos die serafs, heilig, heilig, heilig is die Here nie. Dis al wat vir u en vir my gaan dra in hierdie tyd. Ek dink nie die Here gaan ons kom haal sommer maar net so wanneer ons nie baie swaar kry nie. Dis my opinie is nie net in die begin van moeilikheid dat die Here ons gaan kom haal nie. Dis nie my verwagting nie. Ek sê nie dit is so nie. Maar ek dink dit kan dalk nog baie erger raak as wat dit nou is voor Jesus gaan kom en al wat ons gaan dra is dat ons hierdie beeld van God op die troon sal hê en ons ons lewe daarvolgens inrig. Ek het gepraat met die kinders van die Here, maar die ander sye is ook waar. Het u Jesus al aangeneem as u saligmaker en verlosser? Nou praat ek nie van iemand wat 'n hand op gesteek het nie en ek skiet dit nie af nie of iemand wat 'n gebedjie gebid het nie. Daar's baie mense wat 'n gebedjie gebid het, hand op gesteek het eers. Eers het hulle hartseer geraak en dan sê hulle nou is hy 'n kind van God. Dis nie kinders van God nie. Jy kan 'n miljoen keer 'n sondaars gebed bid. Maar as jy jou nie daadwerklik tot God bekeer. As jy nie jou rug draai op jou sondige lewe na God toe, hom kies, hom dien, hom volg, hom bely sy woord kies, sy standaard kies, dan sê jy op 'n verkeerde fondasie. Dan sê jy op 'n verkeerde fondasie. Daar bestaan nie so iets soos 'n bitter gebedjie stap daar uit en ek gaan aan my sondige lewe nie. Daar bestaan nie so iets nie. 2 Korintiërs 5:17 sê as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Daardie nuwe skepsel is iets wat nog nie voorheen bestaan het nie, is iets heeltemal nuut. Dan sê die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. As jy nie kan getuig dat jou lewe nuut geword het nie, dan het jy nie nuut geword nie. As jy nie die stem van die Heilige Gees van God hoor soos Romeine 8:16 sê nie, dan is jy nie gered nie. Want God se Gees gee getuienis aan my gees dat ek sy kind is. Wanneer God se Gees in die mens inkom, dan begin daardie mens verander word. As jy nie kan getuig van verandering nie, dan is jy nie gered nie. Dan moet jy seker maak. Dan moet jy seker maak moet jy lewe weggee aan hom en dan moet jy hierdie beeld van God kry en jy moet dit volg. Dis die pad. Daar's nie 'n goedkoop pad nie. Jesus se pad is nie 'n goedkoop pad nie. Dis nie iets wat ek lekker kies soos en wanneer ek wil en gemaklik voel daarmee nie. Ek kies hom, ek volg hom binie sy kruise elke dag opneem en my volg nie is my nie waardig nie Jesus Christus se woorde Mag die Here vir u en vir my help dat ons ons fokus sal verskuif van hierdie goed wat ons so mee besig is in ons lewe na hom toe dat dit vir ons die vreugde van ons siele sal bring om in hierdie korrupte moeilike verskriklike lewe agter hom aan te stap sigbaar vir die wêreld dat Jesus in ons lewens is en dat ons hom volg. Hy help vir u en vir my. Amen. Here baie dankie vir u woord. Sal u vir ons as ons as u kinders genade skenk om u te volg? met die regte beeld van wie u is dat u wonderbaar is hoog verhewe en heilig is sal u ons versterk om die pad te bly stap en ons weet dis al hoe ons dit gaan doen is om ons fokus op u te hou help vir ons dat ons nie ons fokus sal verskuif na hierdie tyd waarin ons lewe en al die dinge wat deel van ons lewe uitmaak nie En as daar iemand is wat worstel of hulle kind van die Here is alda nie iemand wat op twee gedagtes hink vanoggend sal U vir hulle genade skenk om oor te gaan en daardie besluit te neem daardie vaste keuse te maak 'n wilsbesluit te maak om U aan te neem, U te volg en U te dien asseblief. Gaan met ons asseblief en word u verheerlik in Jesus se naam. Amen. Ons groet ook ons internet inluisteraars, kykers. Ons gaan nou laaste lied sing. Ja.